Vandag is ons hier by Location 1 om Willem Beke se huis. 'n Pensionaris wat op sy eie lewe sonder krag wat hy nog nooit in sy lewe gehad het nie. En dit is 'n goeie voorbeeld vir ons almal wat elke dag met krag sit en wat elke dag ervaring het van load shedding. En sy lewe is soveel beter sonder elektrisiteit. Dit is om Willem Beke se huis. Elke dag gaan maak hy 'n houtjie in die veld. Bring dit huis toe. Gaan maak sy vuur en kook sy alledaagse kos. My naam is Willem Bekes, dan ergens groot geraak en ek sit nou op vertrek. Ek sal jou so sê, ek sit meer as 6 of 7 jaar wat ek sonder krag sit. Maar hierdie tyd, dan moet ek nou al begin om my plek te kyk, van ek weet nie wie goed lê almal saam met my nie. Dis ook 'n probleem. Dis eintlik 'n swaar besigheid. Dis nie so maklik nie. Maar soos wat ek tussen donkerte en nagte deurgaan. Dis maar net, ek maak maar net die vensters oop, soos die maan skyn, dan kan ek arm sien. Sien met daar is my liggetjie. Hy werk ook maar met my party daar ook maar sleg ook. En so gaan ek maar in die donkerte en so loop lê ek maar. Môre dag staan ek, besit ek maar weer op dieselfde op hom op die sonkrag te kry dat hy ook kan vir my kan lig maak. Daar is baie daar wat hy liggetjie vir my ook maar soms keer lê, soms keer as ek daar kom vat as ek hier ingaan, hy het niks gemaak nie. Dan moet ek maar onder die donkerte lê. Ek sal jou so sê, dis eintlik vir my beter. As ek kan sonkrag kry, nog beter. Ek is mevrou Smit, soos julle my almal noem, Juffrou Elise. Ek werk tans by JJ Adams Intermediaire Skool. Toe ek hier kom bly, ek was mos gewoond geweest aan krag. Toe ek hier kom bly, het ek nie krag gehad nie. Totdat ek vir my sonstelsel opgesit het en ek kan enige tyd mos nou maar my krag aansit as ek wil water hê en as ek wil koffie vir my koffie wil maak, as ek wil kos wil maak, het is die sonkrag daar so. Maar dit hang ook af van die son af, hoe skerp die son is. Dit is nogal so baie duur storie van dit omtrent vir my 40 000 saam met arbeid uitgewerk. Die kosteberaming. Ek het elke dag krag. As julle load shedding het, het ek krag. Met load shedding moet jy wag dat die krag weer terugkom om kan kos te maak. Maar nou, ek staan op en ek gaan maak vir my kos. Ek gaan maak vir my drinkgoed. Ek gaan my geyser is aan, ek kan TV kyk. Alles is daar wat ek moet hê.